ons het 'n wilsbesluit geneem. En ons het besef, ergens in ons lewe moet dit gebeur. En hoe gouer, hoe beter. En weet jy, dit wat ons nie meer wou gehad het nie, het ons weggegee. Ons het op 'n dag begin en dit het vlot verloop. Ja, ek dink dit is nie, die aanpassing is nie so moeilik ook nie, want ons is wel nou weer in 'n huisie. Ons moes afskaal, maar ons het baie geniet. Soos hier in hierdie huis ingekom het aan die aanvanklik, het dit vir ons soos vakansie gevoel. Voel eintlik nou nog soos vakansie. Ja, dit is kleiner, maar dit is byderhand alles. En dit is 'n kwestie van 'n kopskuif. Dit is vir ons 'n heerlike ervaring.